Jy is heeltemal reg, silent exiting is 'n ding. Maar 'n company is veronderstel om op te let wanneer hulle mense klaar silently ge-exit het. Want as jy bedank die dag, jy nie vandag besluit jy wil bedank en jy bedank nou nie. Jy het dit 3 maande terug al besluit. So vir 3 maande al ry jy op die company se rug en word 'n salaris betaal om jou werk te doen en jy doen nie jou werk nie. Wel, nie tot die volle vermoë nie, want jy het al reeds begin gaan vir interviews, jy het al reeds begin kyk vir ander werk. So jy gee klaar nie meer jou volle aandag vir jou werk nie. So in plaas van om daardie persoon te fire voor hy bedank, wanneer jy agterkom dat hy slack en dat hy nie meer heeltemal by sy werk is nie, werk eerder aan die probleem. Hoekom voel hy so? Want 90% van die tyd is dit die bestuur wat nie die mense reg bestuur nie. Dis nie die werk nie. Die mense is daar om die werk te doen en hulle gaan hulle beste gee om daai werk te doen. Maar bestuur is geneig om te veel te praat en te min te luister. Dan veroorsaak dit dat mense nie meer daar wil wees nie. Hulle doen die silent exit ding. Vir 3 maande kry hulle salaris en hulle gee nie hulle volle potensiaal nie. Loop gaan werk by 'n ander company en gee meer vir daai company omrede hulle mooier na hulle kyk.